Henry dwing die raad om 'n besluit te neem. Die aannemingsproses begin vir Louis en Naomi en is Tracy se lewe in gevaar. Hier is jou binnelanders voorskrif vir 25 tot 29 Augustus 2025. Dis Jock van TV Praatjies. As jy my nog nie volg nie, druk daai inteken knoppie en maak seker jy mis nie 'n enkele binnelanders voorskou nie. Kom ons skop dit af. Maandag, 25 Augustus, seisoen 21, episode 61. Die spanning is tasbaar in die gange van binneland. Hoe gaan die ander verpleegsters vir Petro behandel nou dat sy die pos gekry het? Joe besluit om haar onder sy vlerk te neem, maar is daar dalk nog 'n vonk tussen hulle? Onthou, hulle het vroeër 'n afspraak gehad en al het Petro destyds ander motiewe gehad. Intussen veg Rian met alles in hom dat Henry aandele in binneland moet kry. Dis amper ongelooflik om te dink dat die hospitaal eens net Ad en Ziegsen was en nou lyk dit asof almal 'n stuk van die koek wil hê. Naomi en Louis maak gereed om die maatskaplike werker te ontmoet, maar Louis sit met 'n dilemma wat hulle aannemingsplanne kan ontspoor. Dinsdag, 26 Augustus, seisoen 21, episode 62. Tracy se trauma is nog vars en 'n oproep op die verkeerde tyd maak alles net soveel erger. Henry kry 'n aanbod wat hy glad nie verwag het nie, maar sal hy dit aanvaar? Louis en Naomi se huurders wonder wat hulle toekoms gaan wees, want as die aannemingsaansoek goedgekeur word, gaan dinge beslis verander. Woensdag, 27 Augustus, seisoen 21, episode 63. Henry verloor sy geduld en dwing die raad om 'n besluit te neem oor sy rol by binneland. Louis en Naomi wag op nuus van die aannemingsagentskap, maar is al gereed vir wat hulle gaan hoor. Tersia se vermoedens oor Gavin word uiteindelik bevestig en dit kan groot implikasies hê. Donderdag, 28 Augustus, seisoen 21, episode 64. Die werklikheid van die aanneming slaan hard. Louis en Naomi besef dit gaan hulle lewens ingrypend verander. Tersia en Gavin kom weer te staan teenoor mekaar en die keer het dit ernstige gevolge. Vrydag, 29 Augustus, seisoen 21, episode 65. Die Amor Saga duur voort. En nou is Annetjie onseker oor hoe sy oor Amor se bevordering voel. Louis en Naomi neem 'n groot besluit wat hul aannemingsproses vir altyd kan bepaal. Tersia kry 'n ongemaklike voorgevoel wanneer hy nie vir Tracy in die hande kan kry nie. Is sy in gevaar? Binnelanders se wêreld is vol skokke, geheime en draaipunte en hierdie week gaan beslis geen uitsondering wees nie. Wat dink jy gaan met Tracy gebeur? Laat weet in die kommentaar en ek sien jou weer volgende week vir nog 'n voorskou.